Ons lees die oordeenking vir die 19de April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Jubeljaar. Ons teksvers kom uit Psalm 136 vers 1. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Na 7 Sabbatsjare het die groot jubeljaar, ook die hersteljaar genoem, aangebreek. 7 maal 7, die volmaakte. Wanneer die ramshoring die jaar van die 50ste landbouseisoen aangekondig het, het 'n jaar van vreugde en herstel vir die Israeliete begin. Landwyd is skuld afgeskryf. Elke Israeliet kon weer sy grond terugkry en na sy familie teruggaan. Dit was 'n jaar van ongekende dankbaarheid en jubeling en hereniging met geliefdes. Dwars deur hierdie vreugdejaar het hulle dank teenoor God oorgeloop in lofpsalms en dankliedere, met die landswye afskrywing van skuld. Wanneer familiegrond wat lank in vreemde hande was, weer aan die regmatige eienaars teruggegee is. Ook in die vertroude, beskutte familiekring wat mekaar opnuut ontdek, terwyl hulle 'n volle jaar lank rus van plant en saai en oes. Ons kan gerus van tyd tot tyd bestek opneem, verhoudinge herstel en jubel oor die onverdiende oorvloed wat God oor ons uitstort. Ons moet weer ons lofoffers vir die Here bring in ruil vir die volmaakte gawes uit sy hand. Liefde, vreugde, vrede en eenvoud. Terwyl ons met oorgawe Psalm 16 sing. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Ek loof en prys U, Here. Aan U liefde is daar geen einde nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.